Hallo en baie welkom by Sondag in 'n Neutedop. Hier gesels ons net oor wat die afgelope Sondag gebeur het. Indien jy dit gemis het of dalk weer net jouself wil herinner aan dit wat ons vir mekaar gesê het. Die afgelope Sondag het ons Oesfees gevier en dit was 'n baie spesiale geleentheid waar ons lekker saam gekuier het, ook saam met Leon Ferreira. En die tema vir die Oesfees was omdat en is nog steeds omdat God se vrygewigheid aan ons bekend is, sê ons dankie. En ons het dit getrou met die tema vir die reeks waarmee ons tans besig is. Die reeks se naam natuurlik Skuldig aan Jesus. En hierdie week is die tema die genie van dit wat mooi is. En ons het vir mekaar gesê dat daar altyd eintlik twee drade is wat met mekaar saamloop. Die een is tragedie en die ander ene is dit wat mooi is. En ons het eintlik vir mekaar probeer sê dat in Jesus kom hierdie twee drade eintlik by mekaar. Dit wat tragies is, word baie keer aan ons as mens gekoppel en ons menslike ervarings, verlies, haat, bitterheid, mag, wat ook al, dinge wat eintlik maak dat die lewe tragies raak of tragies is vir ons. Maar ook sê ons vir mekaar dat dit wat mooi is, koppel ons aan God, liefde, hoop, vreugde, inspirasie, enige ding wat vir ons skoonheid of dit wat mooi is kan skep. En in Jesus het hierdie twee drade bymekaar gekom aan die kruis. Want God self het eintlik toegelaat dat dit wat tragies is met Jesus gebeur, sodat dit wat sekerlik die mooiste uitdrukking van mooi is, in hom te voorskyn kan kom. En dit is eintlik sy opoffering in liefde aan die kruis. En dit is wat mooi is. En omdat hierdie tragedie en dit wat mooi is bymekaar gekom het, sal in Jesus sal die mooi altyd meer weeg as die tragies. En ons het Sondag gefokus op Psalm 16 en ek wil net vinnig vir julle een vers lees uit Psalm 16, uit die laaste vers wat sê: U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. By Jesus leer ons die genie van dit wat mooi is. En ek wil graag afsluit deur hierdie aanhaling van L.R. Knost vir jou te lees wat ons Sondag ook oor gepraat het. Dit sê: die lewe is ongelooflik en dan is dit verskriklik en dan is dit weer ongelooflik. En tussen die ongelooflike en die verskriklike is dit doodgewoon en aards en roetine. Beleef die ongelooflike, byt vas deur die verskriklike en ontspan en haal asem in die doodgewone. Dis hoe mens 'n hartverskeurende, sielsgenesende, ongelooflike, verskriklike, doodgewone lewe leef. En dis asemrowend mooi. Mag jy ook hierdie week fokus op die genie van dit wat mooi is.